Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. En ons gaan hierdie week praat oor terugdraai, berou, belydenis. Dis deel van Lent, is om 'n diepe ondersoek in jou lewe te doen en te sê, waar kan ek terugdraai, nader aan die Here beweeg? Wat moet ek bely in my lewe? Waar is daar sonde in my lewe? Nou die boodskap van terugdraai, berou, tot bekering kom, was baie sterk deur Johannes die Doper gepreek. Ek gaan vir jou lees hier in Lukas 3 vanaf vers 7 af, waar Johannes die Doper nogal hierdie woorde hard sê en reguit sê. Hy sê, hier is 'n voorbeeld van Johannes se prediking aan die skares, wat gekom het om gedoop te word. Julle broeisel slange, weet julle gewaarsku om God se komende oordeel te ontvlug? Bewys deur julle lewe dat julle werklik tot inkeer gekom het. Moenie net sê, ons is veilig, ons is afstammelinge van Abraham nie. Dit bewys niks nie. God kan hierdie klippe in kinders van Abraham verander. Die byl van God se oordeel is reeds gereed om julle wortels af te kap. Ja, elke goeie boom wat nie vrugte dra nie, sal afgekap en in die vuur gegooi word. Johannes praat hard en praat reguit en sê, kom tot bekering. Jy moet berou hê oor jou sonde. Nou, Johannes was een van daai kontroversiële predikers. Hy het die sonde so by die naam genoem en ons gaan daarby uitkom, maar iets van daar moet 'n hart wees wat jou ruk en omdraai en sê, ek wil tot bekering kom, ek wil omkeer. Nou, my woorde vanoggend aan jou sal net wees, raak stil en sê, Here, waar moet daar omkeer in my lewe wees? Waar moet ek regtig terugdraai na U toe? Waar speel ek met sonde? Waar hou ek sonde in my lewe aan en ek pamper lang dit? 'n Werklike omkeer, bekeer in jou en my lewe. In hierdie tyd van Lent, kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, hoe nader ons aan Paasfees beweeg, hoe meer besef ons, hierdie is 'n tyd van inkeer, bekeer. Dankie Here dat ons kan kyk na ons lewens en saam besluit en bid, Here, hierdie sake moet in my lewe verander. Dankie vir die krag, Here, dat U ons help om dit te doen. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre.